Heer is zien jou en bewaar jou. Skyn sy aangesig oor jou, mag hy genade bewys. Die Heere draai sy gesig na jou, mag hy jou vrede gee. Die Heere sien jou en bewaar jou. Skyn sy aangesig oor jou, mag hy genade bewys. Die Heere draai sy gesig na jou, mag hy jou vrede gee. Spesiale dag in twee besonderse jong mense se lewens. Familie en vriende, ons sit vandag as getuies hier en ook om deel van die fees te vier oor hoekom 'n mens trou. Nou dis nogals 'n vreemde vraagstuk. Trou 'n mens as gevolg van tradisie uit dit wat jy beleef van jou ouers en voorouers af? Probeer ons eintlik maar 'n Hollywood beeld namaak? Of is vandag absoluut die bevestiging van twee mense se lewens? Sonder 'n twyfel is dit hoekom die Here julle hier by mekaar gebring het, sodat sy grootheid in julle lewens bevestig kan word. Maar om julle so 'n bietjie gemaklik te laat voel, gaan ons ook so 'n bietjie informeel begin met 'n paar feite oor sekere tradisionele aspekte van 'n troue. Eerstens, interessant dames en heren, waar die woord bruid vandaan kom. Vir die van julle wat nie geweet het voorheen nie, het kom van die Engels-Germaanse woord af wat kok beteken. Peer, dis nie iets wat jy van hier af gebruik nie. Die witrok, 'n baie belangrike simbool by meeste troues, was in die ou tyd geglo dat dit bose geeste sal weghou van die troupaar af. Dis 'n inseening tot dit. Maar vandag weet ons net, 'n vrou lyk besonders mooi in wit rokke. Volgende een, die blomme. Ja, hier is nogals 'n paar blommetjies wat rond lê vandag en sommer 'n groot ryker hiervoor. In die ou tyd het blomme 'n besonderse betekenis gehad. Julle sien daarso in die ou Europese wêreld waar dinge so 'n bietjie baie koud was, het mense oor die algemeen nie baie gebad deur die jaar nie. Dit het gebeur dat hulle so een keer 'n jaar gewoonlik by algemeen bad. Daai maand was Mei maand. Julie was dan die troumaand gewees. En dit was redelik naby aan hulle ou skoon skrob tyd, maar toe dit nader kom, het hulle blomme as 'n reukweerder gebruik.
Vierens, die troukoek wat julle nou gaan sny, het 'n baie belangrike simbool om te bevestig dat julle vrugbaar in julle huwelik mag wees, dat julle eendag baie kinders mag hê, en dit as 'n groot simbool van toekomstige generasie geluk bevestig. Hoe dit gebreek was of gesny was, was bietjie anders. Beer hier so die voorreg gehad het om op Zanay se kop die koek te breek. Moet dit nie vandag doen nie. Dan ook so die ringvinger. Die Grieke het geglo dat die ringvinger 'n aard wat gebind is aan jou hart. En die ring is die bevestiging van 'n ewige belofte en verbond wat julle sluit met mekaar om juist daai liefde te simboliseer. En die laaste een, die witte brood. Die witte brood het nie na die troudiens plaasgevind nie. Dit het voor die troue plaasgevind. En die rede daarvoor, die man sou die vrou so bietjie ontvoer en haar iewers heen vat, en as hy dan regtig van haar hou, het hy teruggekom en met haar pa geonderhandel oor die labola. Julle 'n paar nuttelose feite, maar 'n bevestiging dat trou deel is van geskiedenis. Deel is van almal se lewens éventueel by 'n punt, of jy iemand se bywoon of jouself in die posisie beland. En dit is werklik 'n voorreg. 'n Voorreg om dit vir die wêreld te wys. Julle twee, is vir my 'n voorreg ook om vandag te sê, julle gaan 'n wonderlike pad saam hê. Wie julle is, selfe persoonlikhede, hoe julle ontmoet het, alles is deel van 'n groter verhaal. En vandag begin die belangrikste hoofstuk van daardie verhaal. Mag dit vir julle great wees. So kan ons maar voortgaan. Na sy. Dames en here, vra dat almal sal staan. Julle twee mag maar kniel vir die seën van die Here. Peer en Zanay, mag God, die almagtige hemelse Vader, vandag julle ryklik seën met sy genade, sy voorbeeld van hoe die huwelik werk, en met al sy krag deur die goeie en slegte tye. Mag Jesus Christus, ons verlosser, sy enige gebore seun, se saad van liefde, elke dag in julle lewens groei, en mag julle dit versorg. En mag die Heilige Gees van hier af en die res van julle lewens julle aan mekaar bind, om sodoende liefde oor en oor opnuut vars te hou met mekaar. Mag die Here julle so seën. Kom, ons sluit ons oë. Koning Heer, hemelse Vader, dankie dat ons vandag weer as getuies oor hoe u huwelik werk, dit kan bevestig in twee jong mense, u seun en u dogter, Peer en Zanay se lewens. Mag hulle vandag as 'n baie belangrike moment van hulle lewens ag, en vir die wêreld daar buite gaan wys hoe die regte resep in 'n huwelik 'n groot verskil kan maak. Dat as twee mense lief is vir mekaar en geloof intrek in hulle huweliksreis, Here, sal dit floreer. En ja, Here, soms is die lewe nie maklik nie, soms is 'n huwelikslewe moeilik. Maar sonder 'n twyfel weet ek, u gaan saam met hulle twee 'n pad stap. Mag hulle dit glo, bely en vertrou in hulle lewens en nooit daarin twyfel nie. Here, seën ook die feesviering wat ons almal kan beleef van die gaste hier vandag. Dat ons almal opreg weer kan hoor hoe wonderlik u huwelik is. En mag u die fees van geloof in ons harte wakker maak, sodat ons elke dag saam met Peer en Zanay in die vreugde kan deel. Amen. Julle mag maar sit. Eendag was daar 'n ou oupa gewees wat
onbeskryflik lief was vir sy kleinkind. En hy besluit, hy moet toch nou bietjie vir hierdie jonger generasie, vir sy ou kleinkind, sy sientjie, soos hy dit genoem het, verduidelik waaroor die huwelik gaan. Hy nooi hom toe eendag nader, haal sy ring af, en gee dit vir sy kleinseun. Hy vra, weet jy wat beteken hierdie ring? Weet jy wat sy ringe is daar in 'n huwelik? Hy sê, ja, oupa, ek weet baie goed. Die oupa sê, kom maar verduidelik dit maar weer. Eerstens is dit mos die verloofring, die ring wat twee op die ou einde nader aan mekaar trek, die ultimate vorm van hulle liefde vir mekaar, waar hulle sê, hulle is reg om die res van hulle lewense toekomspad saam te bou, sonder om ooit op te gee. Dan kom ons by die trouring wat julle ook vandag gaan beleef en bevestig, en hy sê, die trouring is die symbool, dat julle die gelukkigste waarschijnlijk ooit in julle lewens op hierdie punt nou is, en dat julle deur dik en dun, mekaar sal bystaan en ondersteun. Kleinseun kyk so vir sy oupa. Maar wat is die derde ring? Daar is ons nie so iets. En sy oupa sê, die derde ring is nie fisies nie. Dis simbolies. Maar het is die heel belangrikste van al die ringe. En hy noem dit ontnugtering. Vir julle al twee is ontnugtering van hier af deel van julle lewensreis. Want jare gaan aangaan, en sekere dinge gaan verander. Julle gaan leer om bietjie anders na mekaar te kyk, en ook anders mekaar lief te hê. Daarom is het so belangrik in die wêreld van vandag, om juist hierdie ontnugtering te verstaan, dat ons weet die lewe is nie net altyd 'n sprookiesverhaal nie. Soms gee die lewe vir ons uitdagings. Soms probeer die lewe 'n huwelik uit mekaar uitskeer. En dit gebeur baie daarbuiten. Maar die geheim wat julle vandag weer gaan hoor en reeds baie goed weet, is hoe God ook deel is van hierdie ontnugteringspad. En solank julle die Here daar intrek en elke dag deel het van julle lewens, kan dit net besonders wees die reis. Die probleem in die wêreld, familie en vriende, wat hierdie ontnugtering beklemtoon en half erger vat as wat het ooit was, is standaarde. Ons is so geneig in hierdie wêreld om hoë standaarde op alles te plaas, hoë standaarde op onsself, op ons kinders, ons werk, en natuurlik ook op die goed wat ons koop. En is menslik, want jy wil toch nie iets in hierdie lewe gaan staan en koop, sonder dat jy weet hoe dit werk nie. Dit moet volgens jou 'n goeie standaard handhaaf. En as jy daai goeie standaard het, dan weet jy dit sal werk. Jy hoef nie daai strookie dan te hou, en te weet oor 'n week moet ek dit nou weer terugvat nie. Die Suid-Afrikaanse Bureau vir Standaarde is dus die liggaam wat volgens ons land werk. As hy daai stempel op het, dan weet ons, dis 'n goeie produk. Dis iets wat nie gaan flop nie, dis iets wat ons waarskynlik vir 'n paar jaar gaan mee saamkom. Maar dit laat 'n mens bietjie wonder. Wat is dan die standaard vir 'n huwelik? Het ons ook sekere standaarde wat ons deel van dit kan maak en sê, 'n goeie huwelik behoort so te wees en so te funksioneer? Dis in hierdie standaarde, want persepsie wat baie keer lewe moeilik maak. Want mense is nie dieselfde nie, en al is hulle soos in julle twee se geval baie dieselfde, is hulle nog steeds op 'n manier apart in hulle eie identiteit. As ons kyk na ons wêreld, verskyn daar kort in die koerantartikels juist die statistiek rondom die huwelikse skeisyfers. En dit is skrikwekkend. Hierdie standaarde wat dit veroorsaak, dui vir ons aan dat tussen 30 en 40 000 mense
in Suid-Afrika per jaar skei. En meeste van hulle, binnen die eerste 7 maanden van hulle huwelik. Dis scary. Maar hoor, as julle leer om die maatstaf van julle huwelik nie te vergelyk aan dit wat die wêreld sê nie, maar eerder, dit wat God sê, dit wat God bevestig in ons lewens, dan sê julle die resep wen. Maar ons geloof leer ons, dis 'n moeilike pad. Ons geloof sê die lewe oor die algemeen is nie maklik nie. Maar ons geloof sê vir ons, dit kan gedoen word. Maar as dit verkeerd gedoen word, kom die woorde van Jesus voor, wat eintlik sê, dit is beter om nie te trou nie. Paulus bevestig dit ook later. Want die huwelik julle twee is nie vir sissies nie. Maar so, Peer en Sanay, vandag gaan ons leer hoe om die huwelik reg aan te pak. En Prediker se skrywer gaan vanmorgen vir ons wys hoe dit gedoen word. Hy lees vir julle uit Prediker 9, Prediker 4 vanaf vers 4, 9 tot 12. Twee vaar beter as een. Hulle inspanning kom tot iets. As die een val, kan die ander hom ophelp. Maar as een val wat alleen is, is daar niemand om hom op te help nie. As twee langs mekaar slaap, word hulle warm. Maar hoe sal een wat alleen is, warm word? Een alleen kan oorweldig word. Twee saam kan weerstand bied. 'N driedubbele tou breek nie maklik nie. Hoor weer daai woorde. 'N driedubbele tou breek nie maklik nie. Ek dink om 'n toutjie te gebruik is bietjie moeilik om dit te beduie en te verduidelik. Maar kom ons neem nou maar aan, Peer weet baie goed hoe om 'n potjie te maak, 'n ordentlike potjie kos kompetisiepot. Daai potjie staan op 3 pote. En daai 3 pote simboliseer die fondasiedam van die pot, die huwelik self, as ons dit in ons moderne taal moet beskryf. En Prediker probeer sê, as jy 'n gelyke balans het op daai pote, sal die huwelik floreer. En hy gee dit name. Die heel eerste poot se naam in ons geloof is dus liefde. Ja, julle. 'N huwelik kan natuurlik nie bestaan sonder liefde nie. En wat is liefde? Hoor 1 Korintiërs 13. Die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik. Dit is nie afgunstig nie, is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie. Dit handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie. Is nie lig geraak nie, hou nie boek van die kwaad nie. Dit verbly hom nie oor onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles en verdra alles. Liefde is 'n keuse. 'N keuse of ons dit reg of verkeerd wil doen. En dit is die onvoorwaardelike aanvaarding tussen twee mense van die eerste ontmoeting af. Ja, van daai koffie, tyd wat julle gehad het af. Om te sê, daar's iets besonders wat hier gebeur. Chemistry is besig om te ontwikkel en die lewe is besig om vir ons te wys, ons kan 'n liefdesreis saam aanpak. Maar in daai poot kom reëls. Om mekaar altyd eerste te stel. Om mekaar met deernis en genade te hanteer soos God ons hanteer. Om mekaar altyd te respekteer, te beskerm. Wat liefde nie is, is om mekaar soos 'n vloerlap te hanteer nie. Om juis te maak asof een minder belangrik is as die ander nie. Dan word liefde reg gedoen. Dan word die woorde van 1 Korintiërs 13 lewendig, familie en vriende, in ons harte. Peer, soos ek vir julle in die sessie gesê het, as jy na Sanay kyk, reflekteer dit iets van jou soos 'n spieelbeeld. Hoe jy na haar kyk en haar versorg as man
wys hoe gezond jij in hierdie huwelik is. En dieselfde vir Zanay. Daarom is dit so belangrijk om altijd een goede beeld in mekaar raak te zien. En al is dit nie nou duidelijk nie, al is dit nou eerst besonders, maar die toekomst is nog so bietjie in die duister, sê 1 Korintiërs 13 ook vir ons, nou kyk ons nog in een dowwe spieël, ons sien een raaiselachtige beeld, maar eendag sal ons alles sien soos dit werkelijk is. Nou ken ek net gedeeltelik, maar eendag sal ek ten volle ken, soos God my ten volle ken. Hoor julle dit? Ek seker van die ouer mense hierso, sal dit kan bevestig. Deur te sê, as hulle in mekaar kyk, en hulle sien mekaar, sien hulle refleksie van mekaar. En dis mooi. Ja, sekere mans is dalk nie meer in hulle geval die Adonisse wat hulle was, maar seker as hulle in hulle vrouense oog kyk, sou hulle self nog steeds kon oortuig, wow, dalk kan ek nog in daai 32 broekie pas. En dis hoe die liefde moet wees. Die tweede poot, net so belangrik is kameraadskap. Van hier af is julle vir altyd mekaar se beste vriend. Julle moet alles saam wil doen en die wêreld saam gaan ontdek. Julle is mekaar se held en heldin. Julle is mekaar se beter helfte. Vriendskap is 'n belangrike woord in 'n huwelik. Maar het gebeur baie waar mense vriendskap op ander plekke gaan soek. Waar ander mense belangriker raak as man of vrou. Maar mag dit vir julle nooit so wees nie. Mag julle mekaar soos die plat Afrikaans sê, se tjommalommas bly. En die derde poot, intimiteit. Ja, natuurlijk praat die mens hier ook van die liefdestaat, maar is baie meer as dit. Dis ook die ou ligte rugkrappie of kielikie, woorde om net te sê, ek is lief vir jou, of wow, jy lyk mooi. Die eenvoudige intimiteit, wat mense bly nader en nader en nader aan mekaar bring, dit bevestig die liefde. As julle huwelik op hierdie drie pote staan, sal dit hou. En ons kan nou vra, waar pas God in? By al die pote. God is deel van elke poot, ewe en gelyk. As julle huwelik daarop rus, sal dit vir die wêreld iets wys. Maar die Here stop nie daar nie. Die Here gee vir julle ook elke dag nuwe boodskappe om julle huwelik te bevorder, om die bestanddele in daai potjie te gooi en het smaak te gee vir die wêreld. Hy sê ook, as jy die Heilige Gees intrek in die huwelik, is dit eintlik die nie so geheime resep wat die wêreld wys. Hoe een mens smaak gee aan iets wat soms sleg kan wees. En as ons diep in geloof kyk, kry ons 10 eenvoudige bestanddele, wat juist vir ons bevestig, hoe ons potjie kos kompetisie wenners word op die ou einde. Eerstens, luister altyd opreg en geduldig na mekaar. Tweedens, praat eerlik en openhartig sonder om te beskuldig. Derdens, gee vrygewig, nie mekaar se beursies nie, maar die hart. Bid onophoudelik. 5, antwoord sonder om te stry. 6, doen dinge saam en deel sonder om voor te gee. 7, geniet sonder om te kla. 8, vertrou sonder om te huiwer. 9, vergewe sonder om te straf, en 10, belowe sonder om te vergeet. Dit maak die beste pot, 'n smaak wat almal wil proe, maar het bly julle keuse. Dis geloofse standaard vir julle huweliksreis, maar het bly julle keuse.
Maar as jy kies om in daai rigting te kyk, in daai rigting te beweeg, sal jy 'n baie wonderlike en geseënde toekoms saambou. En natuurlik ja, wen ons nie die potjiekos kompetisie by dag 1 of ronde 2 nie. Dit vat tyd. Tyd om bietjie uit te haal, tyd om bietjie in te sit. Tyd om saam dit te beproef en te sien wat werk. En dan word ons eendag as voorbeeld van die ouer mense hier, 'n voorbeeld van hoe 'n unieke huwelikspot behoort te lyk en te werk. So Peer en Zanay, leef dit so uit en bou voort op julle Here se boodskap vir julle lewens. Kom ons sluit ons op. Een driedubbele tou, Here, breek nie maklik nie. Want waar ons in hierdie lewe u intrek en werklik u intrek, nie dit net sê nie, Here, sal niks kan breek nie. U maak die tou onbreekbaar vir die wat u kies. Daarom, Here, is dit ook die boodskap wat u vir ons gee in Prediker 4 van die huwelik. Die boodskap wat Peer en Zanay sê hulle is reg om aan te pak. Reg om vir die wêreld te gaan wys hoe hulle dit op hulle besonderse unieke manier gaan doen. En daarmee vra ons dat u Heer hulle sal seën. Dat hulle sal verstaan saam met u kan niks in hierdie lewe hulle liefde breek nie. Mag hulle mekaar werklik met daai liefde hanteer, Here. Met daai kameraadskap om mekaar se beste vriende te wees, maar ook die intimiteit. Want dan sal dik en dun maklike woorde wees in hulle lewens. En dan reflekteer hulle u Heer elke oomblik van elke dag. Ons bid hierdie as vriende en familie vandag oor hulle, Here, dat dit net 'n groot sukses mag wees. En dat u hierdie dag in besonder spesiaal vir hulle sal maak en dat hulle sal weet elke dag van hier af vorentoe is 'n tree saam met u. Mag u hulle daar indra. So bid ons dit alleen in die naam van die Vader, die Seun en die Gees. Amen. Daar is die ou mooi Engelse gesegde wat het so mooi stel. Live your life, take chances, be crazy. Don't wait, because now is the oldest you've ever been, and the youngest you'll ever be again. Mag hierdie daai merk wees in julle lewens, om die toekoms julle baas te maak. Is julle reg dat ons met die wetlike gedeelte voortgaan? Enige iemand hier wat 'n beswaar wil aanteken teen hierdie huwelik? Dan gaan ons nou amptelik voort. Die huwelik is deur God ingestel van die begin af toe hy gesê dit is nie goed dat die mens alleen is nie en ek sal vir hom iemand maak sy gelyke en so het hy man en vrou geskep om mekaar se huweliksmaats te wees. Die huwelik is dus 'n egte eenheid waarna geen derde plek is vir 'n derde persoon nie. Hierdie eenheid is die diep geheim van 'n gelukkige lewe, die grondslag van 'n gesonde gesinslewe en die hoeksteen van 'n stabiele samelewing. Egpare wat in God hulle eenheid geluk en toekoms vind en wat hulle lewe inrig volgens die heerskappy van sy woord en gees, is vir mekaar, vir hulle familie, die kerk en die samelewing, 'n vreugde, krag en inspirasie. Dit gee aan 'n egpaar die vrymoedigheid om vir sy lyding op hulle huwelik te bid. Daarom moet julle albei op die Here staat maak en vir hom sê, aan u bly ons altyd gehoorsaam en trou. Ons sal u woord lees, dit oordink, ons lewe daarvolgens inrig, saam bid en u saam dien. Peer en Zanay,
Aanvaar jullie alles wat die Heere vir ons in sy woord oor die huwelik leer? Is dit jullie oprechte voornem om jullie huwelikslewe hier volgens in te rig? En begeer jullie om met die seën van die Heere in eg gebind te word? Wat is jullie antwoord hierop? Ja. Gee nou aan mekaar die rechterhand as symbool van die contract wat jullie nou voor die Heere gaan sluit. Beer, verklaar jij dat zover jij weet, daar geen wettige bezwaar in jou voorgenomen huwelijk met die bruid Zanai is nie. Aanvaar jy allemaal wat hier teenwoordig is als getuies, dat je haar tot je wettige vrouw gaan neem, en dat je ook haar vir die reis van je leven met liefde, deernis en respect sal hanteer. Wat is jou antwoord hierop? Beloof dit dan hardop, voor God en sy gemeente. Voor God en sy gemeente. Beloof ek liefde en trouw. Beloof ek liefde en trouw. Voor altijd en in alle omstandigheden. Voor altijd en in alle omstandigheden. Aan mijn bruid Zanai. Aan mijn bruid Zanai. Zanai, verklaar jij dat zover jij weet, daar geen wettige bezwaar die in jou voorgenomen huwelijk met die bruidegom Peer is nie. Aanvaar jy allemaal wat hier teenwoordig is, as getuies dat jy hom tot jou wettige man neem, en dat jy hom ook met al jou liefde, deernis en respect sal hanteer. Wat is jou antwoord? Ja. Beloof dit dan hardop, voor God en sy gemeente. Voor God en sy gemeente. Beloof ek liefde en trouw. Voor altijd en in alle omstandigheden. Voor altijd en in alle omstandigheden. Aan mijn bruidegom, Peer. Aan mijn bruidegom, Peer. En vraag dat Rikert vir julle nou die ringe sal kom oorhandig. Gee dit aan mekaar as symbool van die eeuwige contract van liefde wat julle nou aan mekaar sluit. Regte hand, ja. Familie en vrienden, dit is my ongelooflike groot voorreg om vir die heel eerste keer vir julle die nieuwe huwelikspaar Peer en Zanai Boshoff voor te stel. Geef jou vrou een baie lekker soen. Alleen uit lig anker uit die see en vertrek op reis om weer by jou te wees. Vir altyd is lang tyd om te leef sonder jou. Vir altyd